Welkom by die Sonneblom kinders se safari avontuur. Kom reis saam met ons deur die veld en ontdek wonderlike wilde diere. Ons hoop om baie wilde diere te sien, veral die groot vyf. Hier is ons kameelperde. Kameelperde is die langste diere in die wêreld. Hier is 'n eystervark. 'n Eystervark beskerm homself met daai skerp penne op sy rug. Hier sien ons 'n jagluiperd. Die jagluiperd is die vinnigste landdier in die wêreld. Dit is 'n luiperd. Luiperd klim maklik in bome. Oh, maar dis een van die groot vyf. En ons sien hom ook op die R200 noot. Kyk daar, daar is bloukraanvoëls. Die bloukraanvoël is Suid-Afrika se nasionale voël. Hier is 'n trop rooibokke. Rooibokke kan baie hoog spring wanneer hulle skrik. Vies volstruise. Die mannetjie se vere is swart en die wyfie se vere is grys. Hier is 'n renoster, nog een van die groot vyf. Renosters gebruik hulle horings om hulle self te beskerm. Ons kan die renoster sien op die R10 noot. Hier kom die bokke, hier kom die bokke. Ja, dit is die springbokke. Springbokke is Suid-Afrika se nasionale dier. Ons kan die springbok sien ook op die R1 munt, maar nou is dit die koning Protea. Hier is sekretarisvoëls. Sekretarisvoëls gebruik hulle lang bene om slange dood te trap. Die sekretarisvoël is ook op die land se wapen. Hier is 'n kudubil en 'n kudukoei. Die kudubil het groot gedraaide horings. Kyk die wit strepe op hulle lyf. Ons kan die kudu ook op die R2 munt kry. Hier is aasvoëls. Aasvoëls help om die veld skoon te hou deur om dooie diere te eet. Hier is 'n trop leeu's. Die leeuwyfies doen die jagwerk en die mannetjies beskerm hulle. Dit is nog een van die groot vyf. Die leeu is ook op die R50 noot. Kom ons luister hoe hy brul. Die seekoeie. Die seekoeie bly graag in die water om koel te bly. Hier sien ons 'n vlakvark en 'n meerkat. Meerkatte staan regop om die gevaar raak te sien. Timon en Pumbaa. Hier is 'n groot arend. Arende het baie skerp naels en hulle oë kan baie ver sien. Krokodille, hoe maak hulle? Hier sien ons krokodille. Krokodille kan lank stil in die water lê en wag vir hulle kos. Hulle lê op die rivierbanke en bak in die son. Bobbejaan klim die berg, so hastig en so lastig. Ja, hier is 'n groep bobbejane. Bobbejane leef saam in 'n groot trop. Hier is buffels. Hulle beweeg dikwels saam in groot troppe. Dit is nog een van die groot vyf. Die buffel kan ons kry op die R100 noot. Hy was ook op die R5 munt. Nou is dit 'n walvis. Hier sien ons hyenas. Hyenas maak harde geluide om met mekaar te praat. Kyk hierdie wilde honde. Wilde honde werk saam as 'n span wanneer hulle jag. Hier sien ons sebras. Elke sebra het unieke strepe. Geen twee is dieselfde nie. Dit is wilde beeste. Wilde beeste trek dikwels in groot troppe oor die veld. Die wilde bees was ook op die baie ou 2 sent muntstuk. Oom Olifant, jou reusedier. Die mense lag vir hul plesier. Van waar het jy al ooit gehoor van 'n stertjie van agter en 'n ster van voor? Ja, hier is die olifant. Hy is een van die groot 5. Hy verskyn ook op ons R20. Dankie dat julle saam met die Sonneblomkinders op die safari gegaan het. Tot volgende keer. Totsiens, maats!